Lawrence Ford en Somerset West is aangewys as die terroir-toekennings se top wynlandgoed en produsent van die jaar met 3 nationale wenners, die Lawrence Ford Cuvée Brut Zero, die Kleipot Petit Syrah 2020 en die Limited Release Merlot 2022. Inderdaad, soos Leon gesê het, ek kan mense nie gelukkig maak met geld nie, maar kan hulle gelukkig maak met kos. Nou, die maaltyd vandag het regtig geen moeite of voorbereidingstyd nodig nie. Al wat jy dalk gaan moet doen, is die frikadelle maak as jy besluit om dit wel self te doen. Ek het die reeds gekoop en dit is reeds gemaak en reeds voorberei. Jy kan net bees of net lamsvleis ook gebruik of natuurlik 'n mengsel van die twee. Ek het alles in die verpakking gehou sodat jy kan sien hoe min moeite en maklik dit werklik is. Nou voor my het ek 'n tagine en as jy nie een het nie, dan gebruik jy 'n platboompan of 'n pot of selfs 'n oondpak. Dit gaan presies dieselfde werk. Nou ek hou daarvan om my tagine in die oond te gebruik. Nou heel eerste het ek reeds my sous hierso in die bak gesit en soos ek vir julle gesê het, dis baie maklik. Ek het dit gekoop, die shashuka saus, en dan volgende wat ons nou gaan doen, so jy sit dit net in, en kyk, mense is geneig, jy wil nou eers jou vleis verbrein, maar in vandag se geval is dit nie nodig nie. So al wat ons doen is ons versprei nou hierdie balletjies net so oral in die plat deel van die onderkant, en dan sit ons, ek gaan nou die ander by sit, jy hoef nie te bekommer nie. Dan kyk, my vleisballe het nou reeds al bietjie geursel in en die sous daaronder. So ons hoef net so klein bietjie sout en peper op te sit. Doen jy hom net so, en dan sit ek so 'n handjie vol opgekapte Italiaanse petersilie, ook maar net vir geur. Nou al wat nou gebeur is, hierdie gaan nou oond toe vir so 25-30 minute op 200 grade. En as ek terug is, behoort die vleis gaar te wees en dan maak ons dit nog lekkerder met so 'n bietjie ekstra proteïene, want ek gaan eiers byvoeg. Nou onthou, jy kan in die tagine wat ook al jy of wat ook al anders jy gebruik, deur die loop van die tyd daarin loer om net in die proses seker te maak dat die sous brand nie vas nie of dit kook nie weg nie en dat jou vleis dan nou ook nie skroei nie. En as jy wil, kan jy so klein bietjie water byvoeg net om daai ekstra stoom proses mooi aan die gang te hou. Nou die vleis is heerlik gaar en ryk, fantasties hier onder my neus. Al wat oorbly is die eiers wat ek wil byvoeg. Nou die resep is ook perfek vir 'n maaltyd wat jy dalk vooraf wil berei en vries en dit dan later net uit die vrieskas uithaal en ontvries en dan voeg jy dan eers nou ons natuurlike eiers by. Nou terug by wat jy nou doen is ek maak nou holtes in die sous en so tussen die frikadelle en afhangende van hoeveel plek jy het, breek jy nou die eier in die holtes in. Nou onthou, breek jy eier nou maar eers in jou klein bakkie vir veiligheid, dan gooi hom nou makliker in jou sous. Nou kom ek wys vir jou, jy sal sien myne borrel nou so bietjie hier en ek het reeds nou al eenetjie uitgehaal, so ek vat sommer hierdie lepel en ek maak so holtetjie en dan net vir veiligheid sit ek hom daarin en dan gooi hom nou net so daarin. En as jy nou so haastig en waaghalsig is soos ek, dan breek jy, kan hom so ook inbreek. En dan gooi jy dit nou so in. Jy sien, ek het vroeër vir julle gesê jy moet nou maar dalk bietjie minder frikadelle insit, want jy wil nou natuurlik plek hê vir hierdie. En iets wat ek vir julle wil bysê is, ek het wel nou besef toe ek hom in die oond sit, onthou die tagine vat 'n hele lang rukkie om nou stoom op te bou, warm te word. So jy kan dalk jou kooktyd of jou baktyd in die oond so klein bietjie verleng. Ek gaan nou stop, dan gaan ek dit nou doen as ek klaar is. Nou hierdie tagine gaan nou weer oond toe en as ek jou nou weer sien, garneer ons net hierdie bak en ons sit dit mooi vir ons gaste voor. Nou die kleure op die dis is vir my pragtig en dit gaan verseker 'n maaltyd wees wat almal geniet. Nou wie sê jy mag nie ook eiers as 'n hoofmaaltyd of vir aandete geniet nie. Nou ek garneer dit net met gekapte Italiaanse petersilie en swartpeper en dit gaan pragtig lyk as jy dit net so op die tafel voorsit saam met heerlike vars gebakte ciabatta of pita broodjies byvoorbeeld. Nou ek gaan gou een bakkie opskep dat jy net kan sien. Ek het nou gewoonlik skep ek mos
nou al klaar, maar ek het nie. Ek wil graag hê jy moet sien hoe lyk dit as dit uit die oond uitkom. Ek wil my verstout om te sê, ek dink my eier, die ideaal is dat jou eier geel nog so 'n bietjie loperig is, so jy kan net daarna kyk. Dan skep jy net so 'n stukkie van die eier mos nou natuurlik ook by. En dan al wat jy nou doen, dan skep jy nou van dit so hier aan die een kant. En dan sit ons nou net so. Jy kan nou kies. Jy hoef nie altyd op te sit nie, maar hierdie is so my pita broodjie wat ek net so in 'n pan gerooster het met bietjie botter op, of jy kan dan nou natuurlik net 'n lekker hierdie is 'n baguette broodjie, maar ciabatta werk net so goed. En dan natuurlik ou groenblaar en dan so 'n bietjie swart peper. Nou kyk nou net hoe pragtig en heerlik. Maaltyd wat jy voor kan sit en wat jy hierdie naweek kan gaan probeer. Nou onthou al my resepte is op die ontbytsake webblad beskikbaar onder smal sake.